Wild en Wonderlik, met trots aan jou gebring deur Bona Bona Game Breeders. Baie welkom by hierdie week se Wild en Wonderlik. In hierdie week se episode kuier ons in die Noord-Wes en hoor meer van die gesogte diere wat op die 3de Bona Bona Platinum Wildveiling aangebied gaan word. Ons loer ook na die Mei-uitgawe van Wild en Jag tydskrif en hou jou op hoogte van gebeure in die wild- en jagbedryf. Ons span kuier hierdie week in die Noord-Wes waar ons by Pieter Ernst Jr. meer hoor oor die gesogte genetika wat by die 3de Bona Bona Platinum Wildveiling aangebied sal word. Ons loer ook in by een van die gasverkopers wat ook Pieter se buurman is, Colin Engelbrecht van Klein Buisfontein Ranch. Ons hier by Bona Bona is baie opgewonde oor ons 3de Platinum Wildveiling wat ons gaan aanbied op die 25ste Mei. Ons het 'n baie sterk lokale mark hier by ons wat wildboere aanbetref en wat ons baie goed ondersteun het in 2017 en 18. En daarom het ek ook vir hierdie wildboere wat ons wil ondersteun in die verlede ook die kans gegee om as gasverkoper by hierdie jaar se 3de Platinum Wildveiling as gasverkopers te kan optree en hulle het vir my topdiere gegee wat ons op trots is as Bona Bona om aan te bied op ons veiling. Op die Zambiese lyne kombineer ons die Madalla lyn en die Nike lyn. Op die Madalla lyn teel ons met Charlie waar ons al die kloppie dogters al van 2012 af mee geteel het en so het ons ook met die Nike lyn uit Mei uit 'n klompie Nike dogters geteel. So intussen in die laaste 7 jaar het ons 'n baie Mei kalvers geteel uit die Charlie kalvers en toe laas jaar het ons besluit ons moet weer 'n Nike lyn kry wat ons toe nou besluit het op BZN om te koop laas jaar op Tabatolo. BZN is nou net so oor 51 duim en wat ek baie van hom gehou het buiten sy horinglengte is sy gesig, hy het 'n pikswart gesig wat Mei nie so seer gehad het nie. So nou sit ons vir BZN by Mei dogters en so ook by 'n klompie Charlies wat ons nou bymekaar gemaak het. So ons is baie opgewonde oor die kombinasies wat nou op die grond gaan val binne die volgende jaar of 2. Baie opgewonde om 2 kruisdiere uit hierdie trop van BZN vir die mark aan te bied. Perse 1 is 'n besonderse dier wat ons aanbied. Haar ma is Kate wat al 34 duim gemeet het. Sy is 'n Rapella dogter en Perse 1 is 'n Katawi dogter uit hierdie Kate wat 'n Rapella dogter is. Sy het 'n Mei bulkalf langs haar en Mei is 'n monsterseun en sy is weerdragtig van BZN. So is 'n ongelooflike 3-in-1 wat ons hier aanbied vir die mark. Ons bied ook 'n groen 406 wat 'n Mei dogter is. Mei het ons in 2012 gekoop by Tabatolo wat 'n monsterseun is. En dan bied ons ook dragtig aan van Mei. Ons het vir Mei so einde laas jaar uitgehaal en vervang met BZN waar ons baie opgewonde is. We're at Klein Buisfontein Ranch, where I'm fortunate to have Pieter Ernst Jr. as my neighbor. Bona Bona has, over the years, given us a platform to purchase great genetics, and we're very fortunate to again be associated with him this year. Our Golden Gemsbuck herd is probably one of the best in the country. I often refer to them as our 40-inch plus club. All our cows that we use in this closed breeding herd are 40 inches, with the biggest coming in at 45 6/8, which we at this point in time think is the biggest documented cow in the country. The platform animals were purchased from Fred Birchall in 2010 in Namibia, and all our ordinary cows were also brought in from that country. Over the years, we've bred phenomenal animals here, and we've taken out one exceptional young bull from this 45 6/8 mother to offer on the auction this year. He was measured at the age of 15 months at just over 30 inches, and he's coming in at 36 2/8 at present. For any prospective buyer,
a wonderful animal species to get involved with. They're easily adaptable. We brought them in, as I said, from Namibia, and in the North-West province, they've adapted extremely well. As colour variants go, these animals were hunted by Fred Birchall previous to 2010, and offer a great alternative to the ordinary Gensbuks as we find today. Prices are good. You can start a herd off now at a minimal cost to what we did originally, and yeah, it's an animal that, as I said, is well adapted, cold adapted, and will just bring joy to any herd. Ons as Bona Bona sien baie uit om al ons lokale kopers te ontvang en so ook die manne van ver af. Ons bied 10 jaar se teelings aan, ons as Bona Bona en ons gasverkopers, so regtig. Ons bied iets aan vir van die naweekboer tot die stoetboer. Remember to subscribe to our magazine. For more information, go to www.WILD&JAG.TV. Here are some of the great stories that you can expect from our May edition. We bring you a very exciting story by one of our regular contributors, Johan Smit. He was faced by a challenge of a different kind when the opportunity arose to hunt a crocodile. In What Lurks Beneath on page 57 to 59, he tells us about his passion and determination to push himself to the limit and get better with each hunt. We also bring you an article from Dr. Johan Stale on diseases of South African wild ruminants. This is the 5th article in a series of 6 that will address important conditions that may adversely affect production or cause mortalities in wild South African ruminants. Read the article on page 74 to 78. Om 'n uitstaande jagpakket in die Waterberge te wen, teken in op Wild&JAG tydskrif vir 12 maandelikse uitgawes. Teken direk in op ons webwerf www.wild&jag.tv of stuur 'n e-pos aan wendy@wildlifehunt.co.za. Hier is so 'n paar geleenthede op die kalender vir die opkomende naweek en vir naweke wat kom. Hanley Wildlife Services along with Vlei Centraal is hosting a game auction on Saturday in Groblersdal. As gevolg van goeie reën het styl game veiling van 4 Mei verskuif na die 11de Mei. Dit word weer by die Kroonboma veilingshuis gehou. African Wildlife Auctions is hosting Impisi Safari's production and guest seller auction on the 11th of May at Awa in Valwater. En dan op die 25ste Mei sien ons uit na Bona Bona Game Breeders se 3de Platinum Veiling wat by die Bona Bona Wildkompleks gehou sal word. Baie dankie dat jy gekyk het. Volgende week kuier Pieter Ernst Jr. van Bona Bona Game Breeders by ons in die ateljee. En onthou, as jy op hoogte wil bly van die jongste nuus in die wild-en-jag bedryf, maak seker om in te teken tot ons tydskrif en ons splinternuwe daaglikse nuusbrief. Tot volgende week, totsiens. Wild en Wonderlik, met trots aan jou gebring deur Bona Bona Game Breeders.